Ja sê. Klaar vir die dag. Vier sorties gery vandag. Man, dit is bloody warm. Het is 110 grade buite op die hardstand. Dan moet jy nog onthou as jy park, dan moet jy nog die vliegtuig help oppak en al die tipe van ding. Maar even as jy jou pre-flight doen en al daai met hierdie hitte, eers jy dit vang vir jou. Eers as jy in die lug is, dan kom die koel lug deur. So even op die grond, dis maar klein cockpit wat jy insit en die hitte is daar in, my maat. Maar gelukkig klaar. My tweede laaste sortie moes ek kort knip. Ons moes omdraai en gat skoonmaak. Nie omdraai nie, ons het ons mission complete. Maar ons moes gat skoonmaak terug huis toe, want daar was 'n hele groot sel donderstorms agter ons gatte wat my bietjie aangejaag het. Daarom betyds teruggekom vir dit en dat ek net hier toe maak vir daai ei. En toe moes ek die vliegtuig terugbring. So vier sorties, maar twee van die sorties is net die een sortie. Die eerste sortie is om die vliegtuig by die volgende lughawe te kry waar al die crew is. Soos 'n relocation, net 'n relo sortie. Toe vlieg ons twee sorties. Een het ons gevlieg na die ooster toe, daar uit Portland uit, en ons het gaan route searches gedoen en ons het expanding square searches en parallel searches gedoen daar oor die lake in die ooste van Tennessee. En dan teruggekom, met hom klaar gemaak en toe doen ons die ander een, was 'n ELT search wat ons moes gedoen het. Hulle het 'n ELT beacon aangesit en ons hom gaan soek. Ag, toe kry ons hom. Dis nie so moeilik nie met die systems aan die vliegtuig. Glad nie so moeilik nie, maar ek moes iemand check of op die ding. Dis eerste keer dat ek die system op die vliegtuig gebruik. So na vandag se missions en die derde, vierde mission was, vierde sortie was maar net terug relocate of waar ek die R moet bære. Maar so vier gery. Ja, en ons het gelukkig vandag reg gekry om drie van die crew members van my skader te sign off op Mission Scanner en een op Mission Observer. So die Mission Observer is hy ou wat regs voor sit langs my. Hy operate die regterkant van die glass cockpit en die radio communications en die backer system en al die ander systems aan die regterkant. Die Mission Scanner sit agter. Hulle is ouetjies maar wat by die venster uitkyk, jong, en soek vir goed op die grond as iemand nou gemis is, vermis is of as 'n vliegtuig af en ons mission was search and rescue, dan sê hulle kyk maar uit. Ek kyk ook uit soos ons vlieg, maar ek kyk meer op die instrumente en check op die vlieg. Ek sê glorified bus driver. Die ou regs voor wat die Mission Observer is. Hy is tipe van die mission commander amper, want hy moet die daar goed operate en hy moet sê waarheen ons gaan en waar ons soek, so. Hy moet baie goed verstaan hoe werk hy systems aan die regterkant. Dit help nogal as jy 'n pilot het wat daar sit, wat die goed operate. Maar ons het nie, vandag was nie een. Ek was enigste pilot. Die ander ons is nie pilots nie, hulle is air crew. Maar hulle was in training, so ons moes dit maar gelukkig as kon hulle sign off, so nou is daar nog drie ouens gereed om crew missions te doen as ons geroep word vir live missions. Dis vir nou. Wel, sorry. Ek sweet soos 'n varkie. Nee, ek mag mos nie. Mense sê vir my varkie sweet nie. Ek sweet soos 'n gypsy met 'n mortgage. Ek gaan nou huis toe en gaan ek 'n koue stort. Ek die kar se aircon gaan nou met volspoed loop, dan gaan ek huis toe en 'n koue stort vang. Sien julle later. Net so 'n bietjie wat ons gedoen het.